Die hamma. Hier moet my voet. Bamboen en is de kinderskoen. Vergesel op my maandlange toer deur Israel. Hoednotsgod. Is dit 'n hoednotsgod? Nee, dankie, nee. Wel, miskien so 'n klein stukkie. Het jy al ooit grond geëet? Grondeet of geofagie is so oud soos grond. Party diere doen dit, meeste kinders doen dit op een of ander stadium en in baie Afrika kulture is dit 'n aanbevole praktyk. Dink nou aan afgeleë gebiede waar hospitale skaars is of medisyne onbekombaar. In daai gevalle word grondeet as medisyne gebruik. Dit word gebruik as 'n mineraalaanvulling, veral vir swanger vroue, maar ook vir algemene welstand. Maar voor jy daaroor lag of dit afmaak, dink so daaroor. Sogenoemde natuurlike medisyne is deesdae hoogmode. En waar kom die kennis vandaan? Die wetenskap draai al hoe meer terug na ou kennis. En waarskynlik is hulle reg. Veral as jy in aanmerking neem dat dit nie sommer grond uit jou tuin uit is nie. Die grond word geoes op plekke wat ryk is aan neerslagte, soos termiethope of rivieroewers. Ons kan eintlik praat van gelaaide grond. En al verstaan ek en jy nie noodwendig die logika daar agter nie, of selfs die mense wat dit nog gebruik. Hulle kan nie noodwendig weet of onthou wat die oorspronklike denkproses was nie. En tog moet daar iets daarin steek as so 'n praktyk al vir soveel eeue oorleef. Die probleem is, die wêreld verander. Riviere is nie meer so skoon soos wat dit was nie. En industriële landbou en ander chemikalieë beland op die rivieroewers saam met die belangrike minerale. En nog erger, dan verhuis jy van jou afgeleë landelike omgewing na die groot stad. Jy vind jouself swanger in Hielbrau en jy glo jy moet grond eet. Waar kry jy dit nou? Wel, die antwoord is eintlik eenvoudig. Oral, want op elke hoek en in elke spaza winkeltjie word hierdie grond verkwansel teen 'n appel en 'n ei. It's usually bought by women, most by pregnant women. We will crave for, like in rural areas, they eat soil or termite nests you see from the trees, and so it's where it comes from. So here they can't get that, so they tend to that soil. It's about almost every black African is using it. En inderdaad, die eerste straathoek in die stad waar ons stilhou, word sulke geelerige blokkies grond verkoop en gekoop. Jy kan of 'n sakkie koop met 'n paar klein blokkies in, of groter losblokke. Tasteless, but not sweet, not sour, just tasteless. Okay. It's tasting very nice. Yeah, babe. Just the one. Okay, but you don't know where it's coming from. How much is it? R2. R2. Johan koop 2 blokke om te laat ontleed, want wat ons pla is waar die grond vandaan kom. Die kleur lyk verdag baie na mynhope, en dit is skrikwekkend, want myngrond is sekerlik die laaste ding wat 'n swanger vrou behoort in te kry. Godfrey bevestig toe ons vermoedens. And they buy it in bulks from people who, the rumors say they get it from the soil which is dumped from the mines a long time ago. Dit is nie 'n lekker gedagte nie. Ons het oor die laaste 3 jaar al 'n hele klomp stories gedoen oor hoe giftig ons mynhope is. En alles wat jy nie wil inkry nie, van sianiet tot Iran, lê in hierdie groot hope om die hele Gauteng rond. Sekerlik moet daar wetgewing wees wat die eet van mynhoopgrond verbied. Wel, die antwoord was toe nee. Daar is al 'n studie op wat gedoen en nog aan die gang. Maar terwyl daar letterlik tonne hiervan op elke straathoek verkoop word, is daar niks wat dit verbied, totdat ons meer weet of kan verseker dat dit veilig is nie. Ek sê los hom. Good riddance. En so land ons by die Mediese Navorsingsraad en Prof Angela Matthee, wat sommer ook instem dat 2 van haar studente ons blokkies vir ons toets. There were only 2 of the heavy metals that showed elevated levels, and that was the arsenic
and the chromium. So onwetend koop toekomstige moeders wettiglik arsen en kroom om die ongebore babas mee sterk te maak. Dit was 'n jaar terug en die goeie nuus was toe dat sy reeds besig is met 'n studie oor swanger vroue wat grond eet. En 'n jaar later het ek en Johan weer by haar gaan kuier om te hoor hoe vorder hierdie studie. We looked at 5 metals. We looked at lead, mercury, cadmium, arsenic, and manganese. So when we looked at the 2 groups, those who were eating non-food items and those who weren't, we found higher levels, significantly higher levels of lead in the blood of the women who were eating, well, they were eating soil mainly. So wat nou? Gaan dit onwettig word om grond te verkoop of is daar ander maniere om ons landsburgers te beskerm? Some scientists who have looked at the characteristics of the soil have suggested, because you're also talking about a whole informal industry here of collecting and selling soil, it's income for a lot of people, that we regulate the soil. I'm not sure how practical or feasible that would be. So they would have to consider, I think education is undoubtedly something that has to be done, but they would have to consider other options as well. The people who say that it needs to be regulated say that this is not going to go away. The practice of eating soil has been known for thousands of years. There have been descriptions of women eating soil from ancient Rome and ancient Greece, and throughout the Middle Ages there are records of people eating soil. And so they're saying, how are you ever going to stop it when it's such an ancient practice, a very, very strongly held belief that it is beneficial in some communities. So they say it's impractical to tell people just to stop it, that you have to have complementary programs as well. So it'll be up to the Department of Health to reflect on that and decide what to do. En terwyl ons so met haar gesels, kry die storie skielik 'n kleintjie. Dit blyk dat Angela se groot ding loodvergiftiging is. Sy beklei al jare lank oor die gevare van lood en dis ook wat haar die meeste ontstig van grond eet. Eating the soil definitely increases your blood lead level, and therefore increases also your baby's blood lead level, and exposes you to all those risks that are associated with lead. The placenta is what usually protects the baby against a lot of toxins or harmful organisms in the mother's blood. But the placenta doesn't protect against everything. So it is a weak barrier, for example, for lead and mercury. Those metals easily cross the placenta, so the baby is exposed to whatever the mother is exposed to. En moenie dink jy en jou gesin is veilig as jy nie grond eet nie. Daar is 'n horde ander maniere om lood in te kry. En so byvoorbeeld jou kinders se IQ en daarmee hulle kansse in die lewe mee af te bring. Net hierna. If children are playing anywhere where there's lead in the soil, they could. Because they get exposed through the hand-to-mouth pathway. So if they're playing in an area where there's lead in the soil, and the soil bits get under their fingernails or on their hands, and they then eat an apple without washing their hands, or they chew their nails, suck their fingers, or they pick up something, or they start eating the soil, they get exposed. So definitely, if there's lead in mine dump soil, they will get exposed, but they could just as well get exposed in their garden soil if someone there is melting lead sinkers to go fishing with, for example. Loodsmelt tel seker nie as een van die gevaarlikste dinge wat ek al in my lewe aangevang het nie, of dalk misgis ek my. Ek het al gehoor dat intense akute blootstelling aan lood my kan doodmaak, maar blykbaar is 'n gereelde klein dosis blootstelling aan lood amper net so erg, omdat dit stadig maar seker in jou bloed en bene opbou en onomkeerbare gevolge het. Maar hoewel lood oral om ons is loodvergiftiging iets wat stadig en ongemerk gebeur. En die vraag bly hoe jy moet weet dat iemand geaffekteer is. They will have a drop in IQ, they will have difficulty in concentrating, they will be hyperactive, and that will affect their ability to learn. Lead poisoning affects particularly children's reading ability and their numeracy, their skills in maths. Children who have lead poisoning tend not to get a tertiary education,
their earnings over their lifetime is lower than children who don't. En moenie dink dis sommer net praat nie. Dalk het jy al gewonder hoekom een van jou kinders 'n bietjie meer sukkel op skool as wat jy sou verwag. Wel, tydens Johan se storie oor suurmyn water het sy gesprek met Mogale City se omgewingsbeampte 'n onverwagse draai geneem. Dis 'n slaap jy dalk in jou huis vanaand en die radon gas kom van die hoop af en in jou kamer in. Jy weet, maak jou kinders siek. Dit is absoluut moontlik. En ons het eerstehandse betrokkenheid ook by hierdie geval waar beide my kinders so geaffekteer is deur windgewaaide stof en allerhande sulke dinge dat hulle het so 'n hoë vlak van lood in hulle, laat hulle deur spesiale prosesse, deur mediese spesialiste en medikasie wat ons vanuit Engeland uit Amerika uit moes bestel het om hulle te kileer, om net daai lood wat afkomstig is van die verval van Iran uit hulle stelsel uit te kry. En dit laat my hare rys, want dit beteken dat ons en ons kinders elke dag aan hierdie goed blootgestel word en daar is niks wat ons daaromtrent kan doen nie. Dit beteken ook dat baie van ons dalk nooit ons werklike potensiaal sal kan bereik nie. Dink maar net aan die konsentrasieprobleme wat ons in skole sien of hiperaktiwiteit wat vandag so 'n probleem is. Professor Karel Albrecht het soos altyd 'n interessante muntstuk gehad om by ons armbeersie te gooi hieroor. Ek glo ons moet veilige babas hê in 'n toksiese wêreld. En wat veilig is vir die baba, is vir almal veilig. Loodvergiftiging kan natuurlik nie die skuld vir alles kry nie, maar hoeveel kinders ly as gevolg van die feit dat ons of die ouers of die onderwysers net nie geweet het nie? Die ding omtrent lood is dat dit 'n element is, so dit verdwyn nie. Dit breek net in kleiner stukkies op, maar dit bly lood. Een van die grootste gevare is lood in verf. Tradisioneel nog altyd 'n belangrike bestanddeel van meeste oliebasis of emaljeverwe. En hoewel dit al vir meer as 40 jaar onwettig is in lande soos die VSA, het die wet nou eers 'n jaar gelede by ons in werking getree. Hoofsaaklik as gevolg van werk wat Angela gedoen het. Maar soos met baie wette en regulasies in die land, is toepassing daarvan en vervolging van skuldiges 'n probleem. Die wetstoepassers het dringender prioriteite. En dit lyk ook nie of die verfvervaardigers hulle self kan reguleer nie. And we've regulated against that, or to control that, but sadly some of the paint manufacturers are still persisting in adding lead to paint, even though the practice is now illegal. Die verfvervaardigersvereniging verteenwoordig 'n klomp van die bekende handelsmerke en hulle hou by die nuwe wet. The problem that we have in that we are a voluntary organization and the other 150 companies choose not to be part of our code of conduct. And by virtue of the fact that the alternatives are significantly more expensive, it pushes the price of paint up, so they choose to use the cheaper lead pigments. Boonop, soos die wet nou staan, is dit nog steeds net onwettig om lood in verf te sit wat spesifiek vir huishoudelike gebruik bemark word en in klein blikkies verpak word. Soal is dit onwettig, is dit ook nie. En oral kan jy nog loodverf koop. En in elk geval is alles wat tot en met so 2 jaar terug met emaljeverf geverf is, waarskynlik vol lood. Oral in die stede is daar sulke parke waar die kinders kan kom speel, met rondom talies en klimrame en swaaye, en die verf top af, want die goed staan in die son en die kinders speel. Nou, die boonste laagie mag dalk loodvrye verf wees, maar iewers, daar's so baie laag, dat iewers in daai laag moet daar van hierdie ou lood emaljeverf oor wees. En nou sit jy en dink, toe maar, my kinders speel nooit in publieke parke nie. Maar, wat van skole? Mense is geneig om emaljeverf te gebruik, omdat dit sulke helder kleure is en maklik gewas kan word. Hoe gereeld word jou kind se skool in stand gehou en oorgeverf? En wat word dan van die verfstof wanneer hulle die trapreëlings afskuur? Houtspeelgoed wat met emaljeverf geverf is al lank 'n bekommernis vir baie ouers. En alhoewel wetgewing speelgoedmakers nou dwing om loodvrye verf te gebruik, is daar nog baie ou speelgoed wat oorgeerf word. En selfs 'n paar nuus, veral uit die Verre Ooste, wat nie voldoen aan die regulasies nie. Soos hierdie speelgoed wat ons by 'n plaaslike koopmekka gekoop het. So this is very high, 0.7. This would be several hundred times higher than the US standard.
Tot dusver is daar geen beperkings op die gebruik van lood in industriële verf nie. En lood word ook nog wyd in byvoorbeeld die motorindustrie gebruik. Julle sal onthou dat ons so 2 jaar gelede die trok laat oorverf het. En destyds het ons juist die besluit geneem om die trok met 'n loodvrye waterbasisverf te laat doen, omdat ons die voetspoor wou kleiner maak. Daar's 80% minder chemikalieë in. En dis gesonder vir my mense, dis gesonder vir my. Wat ek eerste opgelet het met hierdie verf is, as jy in die oond instap sonder 'n masker, met die ou verwe, jy kan nie eintlik dit lank daar in 'n oond uithou as die ou verf nie. Dit vat langer om die verf droog te kry op die voertuig. Ons produksietyd is as sulks dan ook langer, want water verdamp baie stadiger as thinners, verdunner. Dis natuurlik 'n probleem wanneer jou buurman sy voertuig self oorverf, want veral die goedkoper spreiverwe is verseker nie loodvry nie. Lood word ook algemeen gebruik om duike mee op te vul. En getrou aan die groot besigheid se aard, word daar nie altyd iets gedoen om die werknemers daarteen te beskerm nie. Ons almal weet dit is skadelik, maar dit word so maklik afgemaak as belaglik, net omdat 'n mens nie dadelik die effekte daarvan kan sien nie. Ons gebruik lood soos om dekke uit te haal en ons skuur om die dekke van beter as bodyfiller dat dit kraakie. Ek is in Kimberley met lood gewerk daar. En ons het die maskers en niks aangesit nie. Net as die health inspector kom, dan moet ons nou maskers en goede aansit, safety gears en goede aantrek. En is dit hoe dit werk? Is dit altyd so as jy met lood werk? Ja. So jy sê jy dink dit is gevaarlik? Ja, beslis nie. Gevaarlik nie. Die ding is dat lood oral om ons is. When you take your car for wheel balancing and alignment, it's lead weights that they add to the wheels. Lots of people use lead solder to fix toasters and kettles, TV sets and other appliances. So sê nou maar jy of jou kinders is op een of ander manier blootgestel aan lood. Wat nou? Hoe toets jy dit en hoeveel is te veel? In meeste ontwikkelde lande word meer as 5 mg lood per 10 liter bloed gesien as gevaar. En in Australië byvoorbeeld moet kinders tot op ouderdom 6 elke jaar 'n bloedtoets kry om die loodvlakke te toets. In Amerika kan jy sommer jouself toets met een van 'n verskeidenheid selftoetstoestelletjies op die mark. Maar hier op Afrika se suidpunt leef ons nog in die middeleeue wat dit betref. Well, very, very sadly in South Africa we do not. We have not formally adopted an action level for lead at all. Also very disappointing is that we don't have a national blood lead surveillance program. So we don't actually know the full picture of lead poisoning in children in South Africa. All the information we have is from a few ad hoc surveys that have been done in certain parts of the country. Die ondergang van Rome word toegeskryf daaraan. Dat die ou Romeine het hulle borde en hulle bekers en hulle skottels en 'n klomp ander goed uit lood uit begin maak. En hulle self vergiftig met lood. En soos wat ek nou die storie vertel, lyk dit asof die brein die eerste ding is wat aangetast word. En as jou brein begin aangetast word, dan kan jy nie meer die heerser van die wêreld wees nie. Hierdie week se bydraes gaan oor een van die slimste triks in die natuur en wat ook die minste moeite en energie verg. En dit is kamouflering. Want wat kan nou makliker wees om doodrustig deur die lewe te gaan en jy weet, niks of niemand kan jou sien nie. Yvette Brown van Glentana sê, kamouflering fascineer haar al vir jare. Toe stuur sy vir ons hierdie pragtige foto's oor hierdie tema. Sy het hierdie stokinsek op 'n potplant by haar huis afgeneem. En as die insek nie so groot was in vergelyking met die plant nie, sou 'n mens dit baie maklik kon miskyk. Stokinsekte hou die rekord vir die langste insekte in die wêreld, met sommige spesies wat tot 20 cm lank word. Ons weet hulle beweeg baie stadig of sit doodstil met daai bene in allerlei rigtings om die plant nou na te boots. Maar jy weet sê, sy het nie geweet hulle kan vlieg nie. Ja, jy weet hulle kan. Hulle het breë waaieragtige vlerke. Hulle vlieg nie baie goed of baie vinnig nie. En vlieg is maar laaste wegkomkans as hulle weet, hier is nou moeilikheid. Jy weet het ook hierdie foto's geneem by Skukuza. Johan Maree vertel ons meer. So dit is 'n
Dis 'n uitstekende voorbeeld van kamouflering in akkedisse. Dis 'n wyfie koggemanner en jy kan sien sy smelt weg, sy verdwyn teen daai boom. Die volgende bydra is van 'n regte klein karaktertjie wat sy kamouflering gebruik as 'n rookskerm vir sy bose planne. Max het hierdie mikroskopiese hotnotsgod in sy tuin in windhoek opgelet. Hy sê dis nie langer as 'n halwe sentimeter nie. En hy vermoed dit maak jag op selfs kleiner insekte. Max, jy is heeltemal reg, maar hierdie ouetjies het 'n besondere slim plan. Prof Erik verduidelik dit so. Hier sien ons op hierdie foto 'n klein pas uitgebroeide hottentotsgod. Hy het nou net uit daai eierpakkie uitgekruip en hy is omtrent so groot soos 'n muur. En wat doen die ding? Hy doen die beste kamouflering wat hy aan kan kom, en dit is om soos 'n muur te lyk. Hy lyk soos 'n wipstert muurtjie, hou sy stertjie op, loop ook rond soos 'n muur, hardloop saam met die mure rond, vang natuurlik nou en dan een, maar hy verdwyn dan as 'n muur in die toneel. En so gepraat van bidspringkane, Jaco Swart het hierdie pragtige foto ingestuur van 'n Royal Air Force hotnotsgod. Laat hierdie nou 'n voorbeeld wees van kamouflering. Jaco sê hy bly al 40 jaar op sy plaas en hy het nog nooit so hotnotsgod gesien nie. As dit nie was dat die hotnotsgod op die kompressor gesit het nie, sou hy nooit geweet het hierdie spesie bestaan op die plaas nie. Die prof is ook baie beïndruk met die foto's. As dit kom by die groot hottentotsgodde, wat nou al vervel het en vlerke het en so aan, hulle kan natuurlik nie meer soos 'n muur lyk nie. En dan kry ons hierdie wonderlike kamouflasiekleure, maar nie net kamouflering nie, ook soos in hierdie geval seker die beste voorbeeld van wat ons noem vormversteurende kleure. Ons ken dit goed van die weermag af. Hierdie vliegtuie met die kolle op en die kamouflasiedrag met die kolle op. Van 'n afstand af kan jy nie sien waar begin hierdie mens of waar hou hy op nie. Tevens, jy kan nie eens die vorm van 'n mens uitmaak nie. Dis die hele idee. En hierdie hottentotsgod met sy heeltemal waansinnige patroon op, kan jy van 'n afstand nie sien dis 'n insek nie. Verseker nie. Alles sal jou opval behalwe sy buitelyn. En dis die idee. Hy wil nie soseer onsigbaar raak nie. Hy wil onherkenbaar raak as 'n insek. En kyk hoe mooi kry hy dit reg. Wel gedaan, Jaco. Hierdie bydra maak jou ons weekwenner van 'n gazebo, 2 kampstoele en 'n koelsak van canvas en tent. En jy kom ook in aanmerking vir die groot prys aan die einde van die jaar van canvas en tent. En dit is die toerusting vir omtrent 'n hele boskamp en 2 nagte se verblyf in 'n safari-kamp. So stuur julle bydraes nou in, mense, soveel as wat julle kan. En maak 'n draai by ons webwerf en dit is rooitrok.com vir meer inligting. Tot volgende week, totsiens. Alhoewel ons nie hoë loodvlakke gekry het aan al die speelgoed wat ons by Prof Matthee laat toets het nie, het ons besluit dis beter om dit nie vir die kinderhuis se Kersprogram te skenk nie. En ons is bang as ons dit weggooi, dan gaan 'n kind dit optel. So hierdie is die beste plan wat ons al mee kon maak. Waar is die kind?